ons weer dit nou al en die afgelope paar dae is dit uit die woord van die Here bevestig dat goeie uitleg van die skrif en die gereelde lees en bestudering van sy woord en ook wanneer ons in 'n atmosfeer van aanbidding brood breek dan gebeur daar iets in ons gees kom ons lees nog een keer saam uit Lukas 24 daarvan vers 28 af Toe Jesus saam met Leopaas en sy vriend by die dorpie aankom waarheen hy hulle op pad was, het hy gemaak of hy verder wou gaan, maar hulle het by hom aangedring en gesê: "Nee, bly by ons. Dit is nou al amper aand en die dag is al verby." Toe het Jesus ingegaan om by hulle oor te bly. En terwyl hulle saam aan tafel was, neem hy die brood, vra die seun: "Breek dit en gee dit vir hulle." Toe gaan hulle oë oop en hulle het hom herken. Maar hy het uit hulle gesig verdwyn en toe sê hulle vir mekaar in vers 32 het ons hart nie warm geword toe hy op die pad met ons gepraat en vir ons die skrif uitgelê het nie Dit is vir my ontsettend hartseer as mense die Bybel lees en dalk selfs vir jare lees maar hulle oë gaan nie oop nie en hoe is dit moontlik Wel eerstens moet 'n mens natuurlik wedergebore wees om 'n warm hart vir die skrif te kry Paulus praat van die Jode wiese verstand nog steeds versleier is. En tweedens kan 'n kind van die Here ook soms nog baie hardkoppig wees en dalk nie toelaat dat die Heilige Gees sy herskeppingswerk in hulle doen nie. Dit is moontlik om die Gees te weerstaan. Paulus waarsku ons daarteenoor. In Efesiërs 4:30 sê hy ons moenie die Heilige Gees van God hartseer maak nie. Ons moet hom nie bedroef nie. En in 1 Tessalonisense 5:19 skryf hy: Moenie die werking van die Heilige Gees teenstaan nie. Nou dit beteken nie noodwendig dat iemand hom aktief teenstaan nie. Dit kan ook wees wanneer ons net te lui is om die Bybel te lees of wanneer ons nie gehoorsaam is nie of wanneer ons sommer enige nuwe leering versoekkoek opeet sonder om in die Bybel te gaan kontroleer wat die waarheid is en of hierdie soms wyd verkondigde leering regtig 'n grondige skriftuurlike basis het. Niet omdat baie mense agter dit aanhardloop beteken nie dit is die waarheid nie. En daarom hierdie brandende vraag: Herken jy nog vir Jesus? 'n Ander probleem is dat mense se hart soms koud is teenoor hulle medemens of selfs teenoor God. En dan moet ons baie bekommerd wees. Dan moet daar 'n dringende terugkeer na Jesus Christus wees, sodat hy weer ons hart kan warm maak met sy genade en met sy liefde. En dit kan ons regkry as ons tot hom bid en hom in die Bybel weer bestudeer. Ek hoop jou hart brand nog warm vir Jesus en vir sy woord. Kom ons bid saam. Here Jesus, baie dankie dat u ons oneindig en ewig liefhet. En dat u nooit met ons moet verloor nie. Dankie vir u woord. U woord is lewend en kragtig en inspirerend. Help my om u woord gereeld en deeglik te lees sodat ek u nog beter kan leer ken. Dankie dat u woord ons by die waarheid hou. Ons prys u naam. Amen.